singe almal saam. Groot Gees, woordsmit, generaal. Dis hoe die blues en rock legende Piet Botha bestempel word. Pankreaskanker is vroeër vanjaar by die seun van die oud-minister van buitenlandse sake, Pik Botha, gediagnoseer. Hy gelewe het vir die highway en vir musiek. Hy wou net toer, tot op die heel einde moes ons net vir hom toere boek. Hy wou nie by die huis sit nie. Die liedjieskrywer Gian Groen was jarenlang vriende met Botha. Ek het so onlangs soos 'n maand gelede nog 'n vertoning van Piet Botha gesien. Hy was al baie siek, maar hy het pligsgetrou tot die bitterste einde geglo in musiek en in rock and roll in hierdie land. Hy was vir baie jong opkomende musikante en ook vir die meer gevestigdes groot inspirasie. Ja, Piet sal onthou word as 'n gerespekteerde musikant en ook as 'n gerespekteerde mens. Hy was 'n groot gentleman. Goeienag, generaal. Vir die skepper van die wasgoedlyn Rico Latti was Botha soos 'n broer. Piet Botha is vir my 'n harde rocker met die sagste siel en dan is hy hierdie fantastiese woordsmit. Ongelooflike goeie lirieke. Uitstekende rockmusiek gemaak in Afrikaans. Groot skoene wat nie gevul sal kan word deur enigiemand anders nie. Botha word oorleef deur sy drie dogters. Swerve nog 'n bietjie langer.